Kom ek net weer vir julle eenvoudige knoopwys om dun lyn aan dik lyn te sit. So as jy typies nou 'n leader lyn wil opsit, jy vat altyd jou dun lyn, maak altyd jou dun lyn dubbel. Hoekom? As jy 5 pond lyn het en jy maak hom dubbel, sê logika vir jou, het jy 10 pond lyn. Jy maak hom so loopie, sit jou vingers in, rol die lyn om. Met ander woorde, laat jou lyntjie om die ander, dat jou dun lyn om die dun lyn gaan. Vat jou dik lyn, sit hom deur, en trek hom. Soos julle nou daar kan sien, daai dun lyn gly nou op die dik lyn. Nog steeds is jou dun lyn dubbel. Ek weet nie of jy daar kan sien nie. Ek vat hom en ek los hom, dat jy kan sien, die dun lyn is nog steeds dubbel. Jy gaan nou jou dik lyn vat, en om jou dun lyn draai 3 keer. So jy vat daai lyn, sê 1, 2, 3. Dan sê jy sien, hy maak 'n opening tussen daar waar die lyntjie deurtrek en die dik lyn, sit jou dik lyn deur, begin die dik lyn trek, jy sal sien hy maak, of hy figure uitmaak, maak jou lyntjie nat, los jou dik lyn, trek hom, jylle sal sien, hy gaan hom stadig trek, kyk wat sy mooi knoopie maak hy, en daar is jou dik lyn aan jou dun lyn, knip die lospunte af, so naby as wat jy wil, baie klein knoopie, baie vinnige knoopie, perfect vir alles wat jy wil doen, ons hengel dit so, daar is niks fout met die knoop nie, hy gooi ook nie af nie, soos jylle daar kan sien, wat Sensation gedoen het, al hulle karp goed, het hulle onder die brand gesit van Pro Series. Hierdie is hulle 5 pond lyn, is een camo type lyn, met ander woorde, hy is op verskillende dele, sê kom 30 cm is hy nou bruin, en bykie witter en bykie groener, so met ander woorde, dit help met die oever, met ander woorde, jy kan nie die lyn sien nie, maar waar ek eindelijk wil praat, is oor die leader lyn, met ander woorde, hierdie is 'n 20 pond, soos jylle kan sien, 1.35 mm, wat ek hou van die lyn is, dis 'n baie sagte lyn, hy rek 'n klein bykie, so met ander woorde, help met die skuur vermoë van die lyn, maar die belangrikste deel van hierdie lyn is die feit dat hy vinnig sink, ek hou daarvan, want nou gaan lê alles mooi op die bodem, niks dryf in die lug nie, as daar vis is wat 'n bykie hoër in die kolom swem, swem hy nie in die lyn vas nie, die lyn gaan lê op die grond, met ander woorde, tot en met by jou strop, as jou lyn reguit, ons het hierdie oukie gegooi, hy vat al die hammering met die stokkie so, met ander woorde 20 pond is fijn, jy kan met dalk hoor gaan as jy wil, maar weet jy wat, ek hou baie van die lyn en die kleur van die lyn, maak ook, laat as die vis na by jou kom, laat jy die lyn baie makkelijk kan sien, so jy weet onmiddellik waar jou vis is.